Phil Wickham, The King is in the Room. Dis Groot FM 90.5, 15 minute oor 7 en ons ontbyt met Doepie en Nina. Se Woensdag, een van my en Nini se gunsteling dae, want dit is tyd vir 'n bietjie jou mense, my mense. So by ons in die studio, jy het nou 'n bietjie vroeër gehoor, is oom Willem, tannie Hester en Alicia. Welkom hierso by ons julle. Hallo, dankie. Alicia, so jy het vir ons 'n e-pos gestuur namens jou pa. Ja. En as jy enigstens iets soos ek is, dan is jy 'n daddy's girl. So vertel ons bietjie van jou pa en die verhouding wat julle het. Ja, maar ek huil. Ja, my pa is nog altyd daar gewees vir my en hy is 'n goeie pa, jy weet. Jy kan hom enige tyd bel en vir hom vra om iets te doen of enige storie julle. Dis okay. So julle is obviously close. Ja, ons is en ag, hy is 'n wonderlike pa vir my en my broer gewees en vir my ma en vir my verloofde en ag, hy is net 'n mensemens en om hom so te sien maak net my hart seer. So voor die breek het ek gesê dat oom gediagnoseer is met akute anale fissuur en so wanneer is jou pa toe gediagnoseer en hoe dit sy lewe beïnvloed? Omtrent so maand, 2 maande terug is hy met dit gediagnoseer. Maar dit het nou al van 2024 omtrent afgekom wat hy met die pyn sit en ons het eintlik gedink dit is net wat noem mense dit, aanbye. So het dit nie ernstig opgevat nie en toe het ons hom toe na 'n dokter toe gevat en hy het pille gegee en gesê dit kan herstel met die pille en met die salf en alles en as dit nie doen nie, dan moet my pa terugkom en dan moet daar dalk miskien dan moet daar 'n operasie kom. En ons het die pille gekry, dit het nie gewerk nie. Hy het toe teruggegaan en die dokter het gesê hy het 'n skeur. So nou daai skeur moet gefiks word. Jy weet, hy moet gaan vir 'n operasie om daai skeur toe te werk. Maar dit het sy lewe baie verander. Hy is bewus, hy loop eintlik met 'n watersak oor. Ons het hom nou nie vandag saamgebring nie, want hy sê hy wil nie dit laat weird lyk nie, maar hy loop met 'n watersak oral. Hy het konstant pyn. Die bloeding loop net wanneer dit wil. Hy kan niks eintlik doen nie. Hy loop net hek toe, dan is hy moeg of hy het seer. So, En oom het gewerk in konstruksie, nê. Nee. So dis swaar werk en oom is eintlik nog fiks gewees tot nou toe. Kon swaar goed optel en kon werk, maar as gevolg nou van hierdie kan oom glad nie meer werk nie. So, ja. Nee. Ja. En tannie Hester, jou ma is ook onlangs deur 'n swaar tyd, nê? Nee? Ja, so my broer is in 2014 oorlede, toe het my ma 'n beroerte gekry wat toe nou kos dat sy haar werk moes kwyt gaan en toe sy so 2 jaar terug omtrent dit sy Parkinsons nou. So nou my ma kan nie eintlik enigiets nou vir haar. Sy kan goed doen, maar jy weet, my pa is maar iemand na haar sorg. Hy kyk na haar, hy help haar aantrek, hy help haar die doen. So hulle help maar mekaar, hulle is nou maar daar vir mekaar, maar dit is moeilik om hulle so te sien. En van die lug af het julle vir Sunay gesê, tannie Hester gaan nie praat nie, maar sy bring haar joy. Sy net die met haar joy. Ja, sy stres. So Alicia, jy en jou verloofde, julle kyk nou tans na jou ouers. Sit dit 'n bietjie addisionele druk op julle? Ja, ag, dit doen seker. Jy weet, jy wil hulle help, maar jy moet nog na jouself ook omsien en lewe is duur en alles is moeilik, maar ons doen dit uit die liefde van ons hart uit. Jy weet, dis nie vir ons 'n probleem nie. So ons gaan nou 'n bietjie verder gesels met Alicia en 'n bietjie meer met oom Willem ook gesels. Bly ingeskakel, is jou mense, my mense op Groot FM 90.5. Ontbyt met Doepie en Nina. Is jou mense, my mense. Saam met ons in die ateljee is Alicia wat vir ons die e-mail gestuur het en dan haar pa Willem en tannie Hester, haar ma wat ook hierso is, maar tannie Hester het nie lus om te gesels vandag nie. Oom Willem, so jy weet, hierdie is nie 'n baie lekker situasie nie. Ons het nou vasgestel dat een van die belangrikste goeders is oom wil net weer wees en natuurlik weer kan werk, jy weet, in 'n gemaklike manier, nê? Dis korrek, ja. So toe oom nou met die diagnose uitgekom het, jy weet, wat was die grootste lewensverandering wat by oom plaasgevind het? Dat ek kan niks doen het nie ek. En as ek opstaan, is ek besig ek. En so gaan dit aan reg deur die dag. Net die idee as ek my voete van daai bed afsit en jy kan niks doen nie. Ek kan nie my vrou help ek nie dan. Sit besig om vir oom, jy weet, Dit van daai man wees, nê? Die doel wat ons as mans het, vat dit so 'n bietjie weg en dit knak 'n ou. Ja, dit breek ou. Regtig. Nou ons het Ja, dis is nou 'n catch 22, want oom kan nie werk nie, want oom is siek en nou moet daai bedrag betaal word om die behandeling te kry, nê, en hulle kan nie die behandeling doen voor die bedrag nie betaal is nie. So dit is eintlik so 'n bose kringloop. So julle het nou met die dokter gesels. Wat is daai volle bedrag wat betaal moet word voordat die operasie kan gebeur? Dit is 7, jy kan sê 47, dit is 46.600 en ek dink 20 rand. Toe het ons dit maar so net afgerond na 7, jy kan sê 47.000 rand. En dan as Vir hierdie alles. as hierdie operasie nou gedoen is, wat het die dokter gesê, oom Willem, gaan 'n mens 'n kansie hê om net te herstel en dan jy weet, normaal funksioneer weer? Ja, nee, definitief. Hy sê ek sal weer 100% reg wees ek. En ja, ek sien so uit daarna ek. Vir 41 jaar wat ek gewerk het en my kinders groot gemaak het. Alles net so weer breek. Dit vat aan hou. So om hierdie groot bedrag nou bymekaar te trek, het julle wel, Alicia, 'n BackaBuddy blad gestig, né? Ja. En hoe gaan dit met daai blad? Ag, nie baie goed nie. Stadig, né? Nee. Ja, daar's omtrent net so oor die R1000 in daai BackaBuddy blad nou. So, ek kan sien dit is nie 'n lekker situasie vir jou nie, Alicia. Dit sien ons en oom Willem, oom is 'n man van inbors. Jy weet, ons ouens, ons wil shake and bake, soos wat hulle sê. Ons Dis wil die, reg, ja. ons wil die dinge doen, ons wil uitgaan, ons wil met die hande werk en ons wil sorg vir ons familie en ek sien oom is een van daai manne. Daar's nie meer baie van hulle oor nie, maar die wat daar is, is goeie mense. Nou ons het gehoor nou wat nodig is, is die operasie. Die operasie kan nie gebeur as die bedrag nie betaal is nie. En ons het ongelooflike vriende by hierdie radiostasie. En een van hulle is natuurlik Roan hulle en ons vriende van Ecomed Medical. Ons kan altyd op hulle knoppie druk. En Alicia, jy het nou 'n baie spesifieke nommer gesê. Is 'n totaal van 46.393 Ja, ek dink 600 En 80 en sent. iets. Ek is nie 100% seker nie, maar dis iewers en daar. 50 en 7 en so, maar iewers give or Daar, take 'n paar sent, né? Ja. En as dit nou gebeur, dan kan oom nou gaan vir hierdie operasie en dan is oom weer back on it. Ons hoop en bid daarvoor, ja. Hoop en bid. So met die hulp van ons vriende by Ecomed Medical, is dit ons grootste plesier om vir julle vandag te sê dat daai totaal van net so onder die 74.000 47. 47 Zuma, en 18 en 6 die hele bedrag die hele bedrag is betaal. is betaal. En oom kan gaan vir daai operasie. Soos in Baie môre. Soos in as nou. julle 'n afspraak kry. Nou, Soos in nou. baie dankie. Baie dankie. Jesus, julle weet nie wat dit vir ons beteken nie. Dit is net ons grootste voorreg en ja, dit is oom en Alice, julle is op die Here se hart en hy het julle storie oor Sunay se tafel gebring en Roan hulle se hart daar by Ecomed Medical oopgemaak. Jesus, baie dankie. Om net weer oom se waardigheid terug te bring en dat oom weer kan gaan werk soos oom wil, opstaan en besig wees, oom. My vrou kan winkel toe vat en alles kan doen saam almal. Ek kan nie eers my broers gaan kuier het nie. Is te embarrassed vir my. Ek is gewoond as ek by die huis sit en dis as jy toilet toe gaan, dan sit bloed en van goeters. Ek is 'n man, ek kan nie skaam ek. Dan bly ek maar by die huis ek en sê ek my vrou sorry. Ek kan nie ry ek nie. Kom ons bly maar by die huis. Ek weet hulle raak ongeduldig, jou vrouens. Dit doen hulle, oom, dit doen Dan hulle. bly ek maar by die huis en sit rustig. Maar as ek weer reg is, dan sit ek kyk en ek is 'n sportman ek. So oud soos ek is. Ek is lief vir my sport en goeders. So dan kan ek weer saam met die kinders cricket speel. Oh, love oom. it, love it. Ja. Ons kan nie wag om opvolg te hê met julle nie, Alicia, oom Willem. Tannie Hes en jy weet net hoor, jy weet hoe gaan dit? Lewensgehalte is verbeter, alles is weer normaal. Terug na normaal. Ja, en 'n mens kan jy hoef nie meer skaam te wees om te wees, hè? Jy weet vir jou broers te gaan kuier, die mense vir wie jy lief is in jou lewe. Ons is op geleende tyd, so gebruik elke oomblik. Maar weer eens dankie aan ons vriende Roan en by Ike met Medical. Oh, julle is wonderlik. Ja, hulle is wonderlik. Ongelooflik. Mag die Here aan almal seën. Ongelooflik en dankie ook dat julle julle storie met ons kom deel. Dankie vir die e-pos. Alicia, dat het op die regte plek beland, hoor. Ja, ek het gesê ek en my verloofde, ons het nie geweet wat om te doen nie, jy weet, ons probeer. Maar om geld so in te samel by vriende en familie, dit werk nie, hoor. Nee. Ja, so toe dink ek, wag, kom ek probeer, want ek luister julle oggendshow. Terug kom ek wat 'n kans, jy weet. En ja, die Here is wonderlik, dankie. Amazing. So dis ons jou mense, my mense vir vandag. As jy dit gemis het, kan jy gaan opvolg weer na die tyd op ons Groot FM YouTube kanaal.